Goeiemôre en baie welkom by ons aanlyn erediens. Dit is 'n voorreg om so saam te kan kuier. Ons is in 'n nuwe era wat vir ons hierdie produk kom lewer en dit is nie noodwendig vir ons altyd die beste wat ons kan gee nie, en die beste van wat ons wil hê nie, maar dit is noodsaaklik dat ons so kerk hou. En ek wil regtig vir julle ook vra om voorbereiding te doen vir die kerk en te besef dat hierdie so belangrik is om die woord van die Here te verkondig en dat ons tog aan mekaar gekoppel is en ons mis regtig mekaar se teenwoordigheid en dat ons sal bly bid dat dit vir ons moontlik sal word om weer by mekaar te kan kom in 'n fisiese hoedanigheid. Ons praat oor hoop en ek wil net weer ietsie sê oor hoop. Nou hoop word normaalweg geklassifiseer as 'n emosie wat iets goeds, 'n verwagte goeie uitkoms verwag. En nou gebeur dit so dat dit mos nou baie keer nie gebeur die goeie resultate, dit vind baie keer die plaas nie en dan is ons hoop eintlik onder druk. Maar hoop is gewoonlik die goeders wat ons begin te doen as dit met ons sleg gaan, wanneer omstandighede vir ons onrustig is, dan hoop ons, want ek ken nou nie iemand wat hoop dat iets wat goed is, gaan verbygaan nie. Mens hoop tog nie, ons vakansie hou nou op nie. Ek hoop tog nie, my salaris raak op nie. Dit is tog nie dinge waarvoor ons hoop nie. Hoop gebeur baie keer wanneer ons onstabiele omstandighede het en ons hoop vir iets beter uitkoms. Nou, hoop is deel van ons oorlewingsstrategie. Dis die ding wat vir ons in die gang hou. Dit is so half 'n motivering vir wanneer daar onwrigte tye is. Maar hoop is ook die identiteit van die kerk. Hoop is die identiteit van gelowige wees. En dit het ons so 'n paar sondae terug gesê, hoop het 'n vaste punt nodig wat ons gesien het gegrond is ook in die woord van die Here. Nou in sommige sielkundige kringe word van hoop as 'n emosie gepraat, dit het ek net nou gesê, maar wanneer ons hier praat ons van hoop as 'n geloofsdaad. Dit is geloofsaak wanneer ons daaroor praat. En so hoop is nie net 'n wens nie, dit is 'n goeie wens. Ek hoop dit gaan beter. Ek hoop dit reën. Ek hoop ek kry 'n werk. Hoop is in Christus gekoppel, as ons daaroor praat, en dis die raamwerk van alles. Hoop is om met leë hande voor God te gaan staan, en vra vir sy uitkomste, en dat sy wil sal geskied. Nou, baie keer gebeur het rondom hoop, dat ons mekaar sê, dis 'n baie subjektiewe soort van ding, ek hoop ek kry 'n werk, maar, is baie objektief, deur te sê, dat hoop gaan oor God se wil, wat sal geskied en dat sy doel bereik sal word, ook binne in die wêreld. En dit is wat ons vanoggend gesien, as ons saam gaan lees uit Romeine ook. Maar ek wil vandag die diens begin. Petrus het so mooi ding wat hy sê, 1 Petrus 1 vers 3, hy sê, aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons die nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou het ons 'n lewende hoop. En dis my hoop, dat jy vandag in Christus anders sal hoop as die res van die wêreld. En daarmee groet ons mekaar dat hoop vir ons genade en vrede sal gee. Amen. Ons gaan lees soos ek gesê het in Romeine 15, 'n baie besondere hoofstuk, wat ek nog nie alles gaan lees nie, en ons gaan by vers 12 en 13 stil staan. Maar voordat ons dit lees, kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg om vandag saam te kan wees. Al kan ons mekaar nie almal sien nie, en al ken ons nie mekaar se kontekste nie, en al is soveel mense ontwrig en verwyderd van mekaar, en ons verlang na mekaar, weet ons dat ons een bron het. En dit is U, wat die bron van ons lewe is, die bron van standvastigheid en bemoediging, en van hoop. En aan U al die eer, Here, en ons wil vir U vra, dat U vandag vir ons sal help, uit die woord uit, om iets te verstaan van hoop, en dat dit ons sal dryf, om nooit moed op te gee in hierdie tyd waar binne ons leef, of hoegenaamd enigstens, wanneer ons in hierdie wêreld die wind van voorkry, of wanneer dinge vir ons ongemaklik is nie. Ons kom vra dat U ons vandag sal kom vorm, en dat ons is maar soos klei in die pottebakker se hande, en ons gee onsself, ons offer onsself, om toegerus te word deur die Heilige Gees, en daarom luister ons aandagtig, na wat U vir ons wil sê. In U naam bid ons dit. Amen. Vriende, ons lees uit Romeine 15, die hoofstuk gaan oor die voorbeeld van Christus, en daar is eintlik 'n pragtige vers wat ons daar ook kon lees, maar ons gaan daarmee afsluit die diens. Hy praat in die tweede gedeelte oor die evangelie oor alle mense.
vir alle mense. En dan haal hy die Ou Testament 'n paar keer aan. Ek gaan dit nou nie lees nie, maar ons gaan daarna verwys net nou. En dan sê hy, in vers 15, dan sê hy, mag God die bron van hoop, julle deur die geloof met alle vreugde en vrede vervul, sodat julle hoop al hoe sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. Dit is vers 13 in Romeine 15. Emil Brunner was 'n teoloog, het op 'n stadium gesê, soos wat suurstof vir die longe is hoop vir die sin van die lewe. En die tyd waarin Paulus hier skryf, was verseker nie die beste tyd wat hulle kon leef nie. En dat baie druk gewees, baie swaar tye gehad, en dit was 'n somber tyd, waar mense eintlik moed oor die lewe vir die lewe verloor het. Daar was iemand, waarin Wiersbe daaroor geskryf het, hy sê, 'n tipiese grafsteen in Paulus se tyd sou so geklink het, I was not, I became, I am not, I care not. So kom ons vertaal het so rofweg, ek was nie, ek het geword, ek is nie, ek gee ook nie om nie. Somber. Maar Paulus kom en dan haal hy die Ou Testament 'n paar keer aan. Hy begin eintlik in een van die sterk aanhalings is Jesaja 11. Nou Jesaja 11, dan kom sê hy, die gedeelte wat hy aanhaal, in hom sal die nasies hulle hoop vestig. Nou dit is wat Jesaja gedroom het. Hulle het in 'n baie sleg tyd geleef, Jesaja, die Assiriërs het hulle bedreig, polities was dit sleg, dit was 'n tyd van ballingskap, en dan droom hulle van Jesus Christus, daar's 'n profesie van Jesus, en sê, in hom sal die wêreld, die nasies, hulle hoop vestig. En dis eintlik 'n adventteks wat ons kry, dit gaan oor Kersfees, die koms van Jesus Christus, die Immanuel, 'n takkie sal uitspruit uit die stom van Isaai, 'n loot uit sy wortel sal vrugte dra, die Gees van die Here sal op hom rus, die Gees wat wysheid en insig gee, die Gees wat raad en sterkte gee, die Gees wat kennis verleen en eerbied vir die Here. Nou dit klink nou 'n verskriklike mooi teks, maar onthou net, dit het plaasgevind in 'n baie somber, slegte politiese tyd. Maar hoop is 'n wonderlike gawe van God. En dit is die bron van ons krag en moed in baie moeilike tye. En hoop gee vir ons energie, hoop gee momentum aan ons lewe. Hebreërs 6 vers 19 sê, hierdie hoop besit ons as 'n veilige en onbeweeglike lewensanker. Hoe aangrypend is dit nie? Ek wil vir julle die storie vertel van 'n Poolse dogtertjie wat in die Tweede Wêreldoorlog oor 'n muur van die Joodse ghetto in Warschau gevlug het, en sy het in 'n grot gaan wegkruip. En sy is daar oorlede binne in die grot, maar voor sy dood is, het sy in die grot geskryf teen die muur, en sy het dit daar uitgekrap, en sy het gesê, ek glo in die son, al skyn dit nie vandag nie. Ek glo in liefde, al sien ek dit nie. Ek glo in God, ook nou dat ek sy stem nie kan hoor nie. Dit is hoop. Dit is wanneer mense die energie kry om die lewe aan te gaan. Ongelukkig vir haar het sy ook daar gesterf. 1 Korintiërs 13 vers 13 sê, en nou bly geloof, hoop en liefde. Hierdie 3, maar die grootste hiervan is die liefde. Maar die hoop moet ons nie vergeet binne in daardie sinnetjie nie, want geloof dwing ons om op te kyk, na God te kyk en vertroue te hê in God. Liefde laat ons rondom ons kyk en laat ons mekaar kan bemoedig en kan uitreik na die wêreld toe, maar hoop laat ons vorentoe kyk met die wete dat die liefde en die geloof tot vervulling sal kom. Kierkegaard was 'n filosoof wat gesê het, hoop is die passie vir dit wat moontlik is. En dit wat ons as gelowiges sê is, in Christus is alles moontlik. Hoop aktiveer geloof en liefde. Nou wat is die versier van hoop? Dan sê Paulus, die nasies. Die nasies. Want wat gebeur wanneer ons in moeilike tye is? Ons verval baie in ons eie wêreldjie. Ons vergryp ons aan onsself en ons eie oorlewingssin. Maar die Here kom sê, en Paulus kom sê, maar die versier is die wêreld en dat hulle die hoop kan kry. Daar is die storie wat ek raak gelees het van president, hy was toe die visiepresident George Bush. Hy was by die begrafnis van die ontslape Russiese leier Brezhnev. En dan vertel, ek dink dit is George Bush wat dit nou self vertel het, hy sê was so diep geraak deur die handelinge van Brezhnev se vrou by sy begrafnis, want hy het in staatsie gelê, daar sy kusse daar gelê, die mense het verbygekom, en hulle sê net voordat die soldate die kus toegemaak het Brezhnev se vrou by hom kom staan,
En wat sy gedoen het, sy het die teken van die kruis op Brezhnev se lijk gemaak. En binne in daai wêreld van absolute sekularisme en van ateïsme sien jy 'n stukkie hoop. En so ernstig is Paulus oor die hoop, dat hy kom haal hierdie Ou Testamentiese tekste aan, van Moses se lied in Deuteronomium 34. Hierdie lied wat hy aanhaal, het Moses geskryf die dag toe hy oorlede is, wat God hom op die berg gevat het en gesê het, dit is nou klaar, jy gaan nou huis toe gaan. En hoe verskriklik is dit as die kerk nie sy hoop verloor nie, of haar hoop verloor nie. Hoe verskriklik is dit as gelowiges ons hoop verloor, want ons hoop lê nie in buitensporige dinge nie, dit lê in Jesus Christus vasgesetel. Dit is tragies as die kerk sonder hoop raak. Nou dis waarvoor hierdie gemeente ook staan. Pionierspark se gemeente staan, en dis deel van ons visie. Ons sê, ons ervaar en leef God se liefde in wie ons is, ons identiteit. Ons ervaar God se liefde deur dit wat ons doen, deur ons aanbidding en deur ons verkondiging. Wat sê die gemeente? Ons sê vir mekaar, ons gee hoop deur wat ons is en wie ons is. Ons gee hoop deur dit wat ons doen. Ons gee hoop in ons aanbidding. Ons gee hoop deur dit wat ons verkondig. En dan kom Paulus en haal hy die kortste psalm in die hele Bybel aan, Psalm 117, en hy sê, prys die Here alle nasies, loof hom alle volke. Dis wat hy sê, want dit gaan oor die hoop. En dan die tweede vers wat hy sê, want sy liefde vir ons is sterk, aan die trou van die Here is daar geen einde nie. Prys die Here. Dit is die hoop, om aan die Here gevestig te wees. Hoop is 100% gekoppel aan Jesus Christus. Iemand skryf, ons hou vas aan die hoop op die Here, omdat ons behoort aan die Here van die hoop. Daarom sê Paulus, in hom sal die nasies hulle hoop vestig. Dis 'n taak wat ons het om in hierdie wêreld hoop te gaan uitdra. Ek het nou nog 'n storieetjie wat ek wil vertel. Dit is die storie van die dorpie Flagstaff, daar in Europa, en die hele dorpie, daar sou 'n dam gebou word, dan sou die hele dorpie onder water wees, en toe die mense moes net opgehou om te verf, en hulle het opgehou om verbeteringe aan hulle huise te bring, so alles het net stelselmatig agteruit gegaan. En toe gesels hulle oor met 'n oompie wat daar bly, en hulle praat oor hoop, en sê, maar wat se hoop het hulle? En toe sê hy, where there is no faith in the future, there is no power in the present. Ons vertaal het, waar daar geen hoop in die toekoms is nie, is daar geen krag in die hede nie. En Jesus is die bron van ons hoop. Jesus vestig vir ons hoop in die toekoms. Jeremia noem hom in 14 vers 8, hoop van Israel. Dis die naam van God. En God is van nature 'n God van hoop, vir die kerk, vir jou, vir julle gesin, vir jou, vir Namibië, vir die wêreld. Iemand skryf, as ons aan die einde van ons planne gekom het, wil dit nie sê dat God aan die einde van sy planne is nie. Ons krag, sê Paulus in hierdie teks, is gekoppel aan dit wat die Heilige Gees gee. Die Heilige Gees maak juis ons hoop sterker. En die woord is in Grieks is dynamis, dit is dynamiek, dit is dynamies. Dis wat gebeur. Alexander die Grote was besig om Asië te verower, en op 'n stadium toe het hy 'n bietjie navraag gedoen oor sy soldate, want hy was bekommerd dat, omdat hulle so lank van die huis af weg is, dat hulle families en sal ly onder finansiële druk. En wat hy toe gedoen het is, hy het baie van sy inkomstes en van sy eiendomme het hy vir sy mense begin te weggee. En toe kom sy groot generaal na hom toe, generaal Perdiccas, en die vra toe vir hom, nou Alexander, ek wil as jy nou alles gaan weggee, wat gaan jy oorhou? Toe sê hy hoop. En toe sê sy groot generaal, wel, in daardie geval, dan gaan ek ook alles wat jy vir my gegee het, weer weggee aan ander. Want wat jy aanlei, sal ek aanlei. En wat vir jou hoop gee, sal vir my hoop gee. Hy het eenvoudig geweier om die eiendom te hou. Wat sê Romeine? En ek sluit af met in Romeine 5 vers 4 en 5 wat sê, want dit is die effek van die hoop in ons lewens. Alles wat vooraf in die skrif opgeteken is tog opgeteken om ons te leer, sodat ons deur die standvastigheid en bemoediging wat die skrif gee, vol hoop kan wees. En mag God, die bron van alle standvastigheid en bemoediging, gee dat julle eensgesind onder mekaar sal wees, soos Christus Jesus dit wil hê. Mag God die bron van alle standvastigheid en bemoediging. Mag God die bron van hoop. Wat doen ons? Ons gebruik die woord van God as 'n handleiding van hoop. Ons is in Christus, en daarom hoop ons sit ons hoop op hom.
Ons is deel van die kerk van Christus, die organisasie van hoop. Ons krag kom van die Heilige Gees af, daarom hoop ons met krag. Ons bely God, die Almagtige Vader, daarom is hy die bron van al ons hoop. Soos die Poolse dogtertjie kan ons vandag net sê, ek glo aan die son, al skyn dit nie vandag nie. Ek glo aan die liefde, al sien ek dit nie vandag nie. Ek glo in God, al hoor ek nie vandag sy stem nie. Maar jy hoor vandag God sy stem. Kom ons hoop op hierdie bron. Amen. U is die bron van ons hoop. En daardie hoop sien ons in Jesus Christus, Here. En dat Jesus Christus die hoop van die wêreld sal word, is ook ons hoop. Here, mag ons nooit die hoop vir onsself hou nie. Mag die wêreld ons hoop sien, in 'n plek waar dit soms so somber en uitsigloos kan word. Ons hoop, Here, dat u woord sigbaar sal word. En mag u ons aktiveer deur krag, die krag van die Heilige Gees, sodat iets hiervan verwesenlik sal word in die wêreld. Ons bid vir ons kerk, die kerk van Christus. Ons bid vir ons lidmate, ons bid vir ons kinders, ons ouers, ons bid vir oupa en ouma, ons bid vir so baie wat baie siek is. Here, ons bid vir hulle in die hospitale, hulle in die ICU. Ons vra dat u met elkeen sal wees en dat u genesende hand op hulle sal rus. Sal u ons land genees, sal u ons terugbring na u toe, sodat die hoop van die wêreld sigbaar sal word deur Jesus Christus. Here, u is ons hoop. U is die bron daarvan. In u naam bid ons dat u met ons sal wees en dat ons sal bly hoop. Amen. Vriende, mag die Here, die bron van alle hoop, die bron van standvastigheid en bemoediging met elkeen van julle wees. Tot ons weer gesels, totsiens.